Jy luister na Talita Inspireer, gebring na jou deur Kobai Vetmooi, die potgooi vir Christelike vroue om gesonder en sterker te word in hulle denke, liggaam en gees. Spring weg en word gesonder met 'n komplementêre minderwaardigheidswerkboek plus detox eetplan op talitainspire.com. Hier is jou gasvrou, Christelike berader en verslankingsdeskundige, Talita van die Heuver. Sal jy poedelnakend op die besigste tyd van die dag gaan staan op die N1 in Johannesburg? Wat sal gebeur? Wel, 1, jy sal 10-10-1 gearresteer word vir indecent exposure. 2, daar gaan definitief ongelukke kom. En 3, jy gaan nie baie goed voel oor jouself nie, gaan jy? Wel, vandag gaan ons oor precies dit gesels. Die maniere hoe ons onsself in 'n ongeluk indruk, sonder dat ons dit eers weet. Vandag gaan ek vir jou leer wat die een ding is wat jy moet verander om 'n gelukkiger, gesonde lewe te hê. Die een dag stap ek van die stage af, van die verhoog af, en daar kom 'n vrou na my toe en sy sê vir my, Talita, ek wil net vir jou dankie sê vir jou blogpost wat jy gepost het in 2000 en ek dink sy het gesê 2018. En ek dink myself 2018. Waaroor het ek geskryf? Ek het al vergeet waaroor ek geskryf het. En ek vat haar hand en ek sê vir haar, ek is bly dit het vir jou gehelp. En sy sê vir my, nee, jy verstaan nie. Dit het my hele lewe verander. Ek voel meer positief, my gesin is meer gelukkig. En dit was net deur die een stukkie te lees wat jy geskryf het. En ek sê vir haar, ok, nee, vreeslik baie dankie, en ek glimlag, en ons gesels 'n bietjie, en sy gaan weg. En toe sy wegstap vir my af, toe besef ek, in daai oomblik, my werk, wat ek doen, het onvergeetlik geraak. En dit is regtig unforgettable, en is so amazing, hoe God, dinge wat deur die pen vloei, wat hy geïnspireer het, het ek al vergeet. Ek het dit geen impak in my lewe meer, nee, ek moes net die boodskap wat ek moes uitdra op daai oomblik, en is erase, dis nie meer in my agterkop nie. En sy het, dit het haar hele lewe verander. En ek het so 'n bietjie huis toe gegaan, op pad huis toe, toe dink ek hieroor. Wat het verbeter in my lewe, wat het verbeter, dat ek gegaan het van hierdie gebroke vrou, tot waar ek vandag is. Hierdie self, vrou vol selfvertroue, vol krag en gisteris, en wat lief is daarvoor, en 'n passie het, om ander mense te inspireer. En die antwoord is, ek het geleer om negatiewe selfspraak hok te slaan, vas te vang, dit te ontleed en analiseer en dit te verpletter. Nou, ek het nou gepraat van, jy sal nie kaalgat op die N1 gaan staan op die besigste tydperk van die dag by Johannesburg nie. Jy sal dit nooit doen nie. Maar toch doen jy dit in jou lewe, elke liewe dag met negatiewe selfspraak. Jy vat die leens wat Satan van jou gegee het, en het wat hy heel tyd in jou ore fluister, en jy trek jou prachtige koningskind klere uit, wat God vir jou gegee het, die beloftes wat God vir jou gegee het, wat jou klee elke dag, trek jy uit, jy gaan staan kaal, en jy skryf met 'n swart pen, al hierdie lelike goed oor jouself, ek is nie goed genoeg nie, ek is nie slim genoeg nie, ek moet eers gewig verloor, voordat mense my gaan lief hee, ek moet eers my graad kry, voordat ek enigszins iets vir die wêreld kan beteken, of wat ook al die geval mag wees. Of miskien het ander mense dit oor jou uitgespreek, en jy het gevat, in jou hart gebare, en het aangetrek, en daai swart merke is oral oor jou lyf, en jy het in jou lewe, in die spitsverkeer van jou lewe gaan staan, kalgat, sodat almal dit kan sien. En jy kan maak wat jy wil. As jy daar die leens van Satan aantrek, en dit begin glo, en dit syfer in jou siege in, dan raak dit soos 'n vrot seer, wat net wag om oop te bars, en dit gaan oopbars, en as dit oopbars, dan vloei dit in jou gesin in, en in jou familie in, en jou kollegas in, en jou negatiewe selfspraak, is wat veroorsaak, dat mense jou slegter behandel, of met minder respek behandel, omdat jy nie in jouself glo nie, en omdat jy sleg praat van jouself constant. As jy heeltyd vir jouself sê, ek se pateet, en ek gaan niks ooit reg kry nie, dan gaan jy nooit iets reg kry nie. Nou, as jy die leens van Satan aantrek,
trek jy die prachtige kleren en beloftes wat God vir jou gemeen gekleed uit. Jy staan kaal, met daar die soort merke op jou wat oor jou geskryf is. Staan jy kaal gat en hem hoog weg van jou leven. En ons allemaal weet, dat as ons daar so gaan staan, en ons focus later op niks anders as dit nie, wel, ons weet wat gaan gebeur, jou leven gaan chaoties raak, jy gaan altyd ongelukkig wees, jy gaan in vrees en pyn, en jy gaan nooit kan voor en toe beweeg nie. En as vir alles jy jouself nie weet om jouself te vergewe nie. En ons allemaal weet maar te goed, dat groei, energie groei, waar energie vloei. Met ander woorde, as ek die hele tyd op een ding focus, gaan het groei, as ek, dis is om gym toe te gaan nie, jy bou hierdie muscles van jou die hele tyd, net die een arm, jou een arm gaan so groot word, en hy gaan mooi lyk, maar as jy aan die oefen nie, dan gaan hy wegkoin. Het terselfde tyd, vloei jou negativiteit oor na jou gesin, en voor jy jou oor uitvee, is jou hele lewe in chaos, soos 'n pad ongeluk. Een van die grootste struikelblokke vir 'n gewigsverlies is negatiewe selfspraak. Dit pootjie jou vooruitgang en vernietig jou selfbeeld. Nou, ek wil gaan vir jou los met 'n paar oulike idees wat jy kan doen omtrent dit. Want het helpt nie, ons sê net, dit is 'n probleem nie. Ons allemaal weer is 'n probleem. Maar wat doen ons omtrent dit? Gaan koop vir jou een van die klein goedkoop 50 cent of 2 rand boekies by Spar. Daar het heel kleintjies wat net so van papier gemaakt is, gooi in jou handsak met 'n pen. En droom by jou. Want jy moet leer om jou negatiewe selfspraak te adresseer. Moenie dit nie laat ongesiens laat verbygaan nie. Skryf neer wat jy dink. Dis belangrik dat wat jy dink op daardie oomblik uitkom en neergeskryf word, sodat jy kan sien en dat jy kan ervaar wat jy dink. Dis actually skokwekkend die dag toe ek dit begin doen het. Dit is skokwekkend gewees vir my, wat ek oor myself gedink het, vir soveel jare lang. En toe ek het eers sien, op swart en wit, het ek besef, dat het 'n leuen is. Die tweede ding is, ontleed dit en ontkleed dit. Kaalgat leens van Satan oor jou lewe, kan nie op jou hoofweg van jou lewe saam met jou ry nie. Dit sal 'n pad ongeluk veroorsaak. So ontleed dit as volg. Vra jouself af, is dit waar? Want jy sien, Satan sal altyd 'n klein stukkie waarheid vat, en hy sal dit dan 'n groot leen koppel, en dan hoor jy net die klein stukkie leen, en jy groei die hele leen later voor jouself. En wat ek daarby met bedoel is, hy sal na jou toe kom en hy sê vir jou, ja, kyk nie daai selle lied, jy is so dik, jy sal nooit weer 'n man kry nie. En al wat jy hoor is, jy hoor die selle lied, en jy dink, okay, ja nee, ek het selle lied, en dan hoor jy sommer, jy sal nooit vir 'n man kry nie, en dan aanvaar jy dit sommer, jy trek dit aan, jy raak depressief daaroor, maar die waarheid is, dis nie die waarheid nie, dit is nonsens, ja, jy het cellulite, maar jou cellulite is nie jy nie, jou vet is nie jy nie, dit jy het vet, dit is nie wie jy is nie, ontleed dit, en vra vir jouself, is dit waarheid? As dit waarheid is, hoe kan ek dit verander vir die goed? As dit nie waar is nie, dan vraag jouself af, wat sal God van my gedagtes sê? As God nou reg hier voor jou staan, wat sal God sê vir jou? Nommer 3, skryf 'n nuwe positiewe waarheid neer, wat jy kan herhaal deur die dag vir jouself. Moet dit nie net asseblief nie net daar los nie. As jy vir jouself sê, ag, Jesus, like, ek is nou so stupid, skryf dit neer. Skryf dit neer, en jy gaan nie glo hoeveel keer jy soos negatiewe selfspraak uitspreek, voordat jy dit nie gaan begin neerskryf nie. Skryf dit neer, ontleed dit, vra jouself die vrae af, en dan skryf jy 'n nuwe waarheid neer. En jy gaan soek in God se woord vir jou, in klomp nuwe teksversies, wat vir jou, wat jy in jou hart kan dra vir ewig. En dan nommer 4, moenie afgelei en vasgevang raak in negatiewe selfspraak, en selfs twyfel nie. Om jouself te betwyfel, ek het vanoggend vir Arina Hops, Pretoria, ek gebel. Ek sê vir sissy, ek is so opgewonde oor my nuwe tydskrif, Talita Inspireer, ek wil bitter graag vrouens help om hulle
alle hulle nieuwe journeys aan te pak saam met God, op een gezonde manier, en die tijdschrift is amazing, het is een groot werkboek basis, vol therapie bladsykies, en gratis giveaways, en beautiful printables, en elke andere ding, en die volgende oomblik sê ek van, maar ek weet nie wat ek hierdie tijdschrift, want ek het nie al eerder boeremeisie noem nie, of sielskos, kom ons noem het sielskos, of kom ons noem het boeremeisie, en sy sê nee, noem het Talita inspireer, jy is Talita inspireer, noem het wat het is, jy inspireer mense, jy het my lewe kom verander, sê Arina vir my, en in die oomlik, kry ek traan in my oom, want ek het nooit gedink dat my vriendin my so sien nie, ek weet, sy sê elke dag van haar lewe vir my, sy is lief vir my, en sy wys my, sy is lief vir my, maar in my kop, kan ek nie gedink hê dat ek wel 'n impak in ander mense se lewens het, wat so positief is, en ek sê vir maar dink jy nie is egoïsties, en sy sê my Talita, weet jy wat, nee, jy is Talita inspireer, jy leef jou beeld uit, jy leef in jou waarheid elke liewe dag, hou op om in jouself te twyfel, en toe besef ek, self twyfel is net so kragtige vernietiging van vreugde, as wat negatiewe selfspraak is. Dis ongelooflik belangrik, dat selftwyfel en negatiewe selfspraak nie 'n plek het in jou lewe nie. En ons almal, en kom ons wees eerlik, ons gaan elke dag, vir die res van ons lewe, sal ons altyd iets kry oor onsself, wat ons nie meer baie gelukkig is nie. En ons kan daarin lewe, en daarin vashou, of soos Paulus sê, capture your thoughts and let it go, nie? Vang ons met ons vas, ons gedagtes vasvang, het Paulus gesê. So ek wil vandag vir jou sê, moenie afgelei word en vasgevang word in negatiewe selfspraak en soos selftwyfel nie. Ontkleed dit, ontleed dit en soek die oorsaak daarvan. Ontlont die waarheid. Laat God se waarheid en woord opvlam in elke leen verbreek in jou lewe. Dis tyd om jou kaalsterre van jou hoof weg van jou lewe af te verwyder, dames. Jy gaan 'n ongeluk veroorsaak. Jy kan nie kaalgat in spitsverkeer in Johannesburg op die N1 gaan staan nie. Hulle gaan vir jou toesluit vir indecent exposure. Hulle gaan vir jou sê, dame, nee, trek net 'n bietjie kleertjies aan, hoor. En jy gaan 'n klomp ongelukke veroorsaak en dan gaan mense hulle lewens verloor. Nou, as jy nie ophou om vir die woord van God uit te trek en Satan se leuns aan te trek en kaal te staan in daardie leuns en dit te glo, bly glo nie. Net so ook gaan jy ongelukke veroorsaak in jou liggaam en in jou lewe. Dit is tyd om regtig waar daai swart merke af te was en God se beloftes te hou vas vir wat hy gesê het wie ons is, om hom te glo en regtig in jou siel te ervaar dat Abba lief is vir jou. Op elke oomblik van elke liewe dag. Mag jylle geseend wees. Kuwaifet nooi.